Goeiemôre, dit is vandag woensdag die 14e juli, dag 475 en dis my voorreg om met jou te gesels. Ja, ek het die serpie uit en ek het die baadjie aan in die wessie en dis lekker koud hier in Pretoria. Ek hoor, Martiens het vanmôre my laat weet, daar in Hoopstad is het een vlijtige minus 4 gewees waarop hulle opgestaan het. Die waterbakke van die dieren is geëis. Wow, dis koud. Dit moet koud wees. Die goeie boere sê jou vertel, die manne wat ken, sê, baie koue bring een goeie somer. Nou ja, ons moet deur die koue gaan. Die koue bring hoop. Jy weet, as jy nou vir die boere sê, dan sê hulle, ja, dit moet koud wees. Dan wonder ek of hulle mal is in hulle kop. Mal is nie, hulle weet iets. Nou vanmorgen wil ek oor iemand praat wat iets weet. Nou ken jy die persoon? Sy naam is ons Hemelse Vader. Hy weet iets. Hy weet iets wat ek en jy nie weet nie. Hy weet. Ek weet wat sy planne ek vir jou het. Dis goeie planne. En dis waarin ek vasthoud. Moenie jy dink dat ek word nie gebombardeer met negatieve goed en met al die slegte dinge wat daar buiten is. Nie verseker. Jy sê vir sy David, jy bly kinders daar in Pretoria en alles is nice. Ek is baie bewus van om ons aangaan. Hier is 'n geweldige geestelike geveg wat teen ons is. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. My vriend, my vriendin, jy met my vanmorgen baie duidelik hoor. Ons fight nie hierdie mense wat jy sien nie. Ons fight die mense agter hulle. Die bose magte in die lig sê die woord van die Here. Die Here het hierdie goed al 2000 jaar, van die begin af het hy dit geweet. Daarom is ons hier. Maar iets is aan die kant hierdie ding. En dis hoekom ons vanmorgen sterk in die geloof moet wees. Want net 'n paar mense met 'n bietjie geloof kan wonders doen. Ek dink vanmorgen aan 'n gedagte. Ek dink aan die ene van Rigter 6. Waar Rigter 6, die volk van God is bly in slote en in gate. Kan jy dit glo? Die volk van die Here bly in slote en in grotte en in gate. Hulle is weggegooi. Hulle het geen identiteit nie. Hulle het geen leier nie. En die Amalekiete kom dan met hulle perde en met hulle strydwaens en dan gryp hulle enige hoender en enige ding wat hulle het. En dan steel hulle dit ook nog. Looting. Jy praat van looting. Daai tyd het dit al begin. Gaan lees Rigter 6. En dan kom staan die engel van die Here staan by Gideon. En Gideon is 'n skoon, snaakse man. Hy is nie eens 'n leier nie. Hy is eintlik 'n pateet. Hy het nie eens agtergrond nie. En staan hy by hom en hy sê vir hom, hey, wees gegroet, dapper held van God. En hy sê, waarvan praat jy? Jy verstaan nie. Ek bedoel, kyk die mense, wat gaat jy aan? Hoe kan ek 'n dapper ou wees? Jy het die verkeerde adres. Hy sê, man in my familie, is ek nog die uselessste en die commonste, ons bly aan die ander kant van die spoorlijn. Alle verskonings, daar staan meneer Engel daar. Wie was die Engel? En Engel was 'n persoon wat 'n opdrag van die Here gehad het. En staan die engel daar en hy sê van, wees gegroet, dapper held van God. Gaan lees het, Rigter 6. En dan kom Gideon met sy verskoninkies, ja nee joh, maar kyk dit en kyk dit en kyk dit. Weet jy wat wil ek vanmorgen vir jou sê? God kyk ander kant. God kyk al reeds ander kant die oorwinning. God stel nie belang oor past tense nie, God stel belang in future tense. As God vanmorgen jou sien, sien nie die voltooide prentjie. Maar die sien baie van ons hak vast by hierdie prentjie. Wow, hier is nou die einde, wow, dit is nou die einde. Dit is die eindtijd, nou is het alles al all hell broke loose. Luister, as jy geregverdig is in die Here, jy sal bly staan. Glooi jy in God, wees jy positief, al is allemaal negatief, spreek jy lewe. Sorry, ek is bietjie hard op jou vanmorgen. En dan staan Gideon daar by die parskuip en hy is besig om die koring te sif. En dan sê die engel van die Here vir hom, wees gegroet, dapper held van God. En uiteindelik, dan traai hy die kant toe en daai kant toe, uiteindelik het hy met 300 manne het hy al die mense verslaan. Een hele leermag het hy verslaan met 300 manne. Hoekom? Want God is in die saak. Jy sien, ons ding is, ons kyk altyd terug. Maar God weet reeds wat voor en toe voor ons lê. I know the plans I have for you, says the Lord. Ek weet wat die plan ek vir jou het, planne van voorspoed. Jy sê vir my sê, ja, jy is 'n voorspoed teoloog. Ek is nie 'n teoloog nie. Ek is net iemand, glo in die Here. Wie wat sê die woord? Hy sê, moenie worry vir hom wat die liggaam iets doen nie. Hierdie liggaam kan doodgaan. As ek 'n bullet moet vat, is okay. Is jammer vir my kinders en vrou en almal wat gaan treur, dis jammer. Maar wie wat? Ek weet waar dit ook gaan. En dis die vraag. Moenie bekommerd wees oor wat die liggaam iets kan doen nie. Maar wees bekommerd vir hom wat jou joy gesteel het, wat jou blydskap gesteel het, wat jou in vrees en in angst gebring het.
Praat een bietjie regheid vanmôre vir jou. Moenie om jou kyk nie. Dis besig om jou mind te steel. Dis besig om jou kop te besoedel. Dawie, jy leef in 'n ander land en 'n ander wêreld. Nee, ek doen nie. Ek sien dit. Ek weet wat aangaan. Maar ek het 'n keuse. En my keuse is, Here, U weet alles. Here, kom red hierdie land. Here, hulle weet nie wat hulle doen nie. Vergewe hierdie ouens, Here. U is in beheer. Hierdie land behoort aan die Here. Die hele wêreld sal eendag sê, waarlik, waarlik, daai land behoort aan die Here. Ek is eerder bereid om my geloof op die tafel te sit, as om absoluut deel van die negatiewes te wees. Ek gaan nie negatief wees nie. Ek sal glo. En ek wil hê my kinders en my kleinkinders moet hierdie video sien, vir 'n oupa en 'n pa wat gesê het, ek glo. Want die enigste ding wat die Here behaag, is geloof. Ek is besig met geloof en aksie. Here, U sal vir ons deurkom. Here, U sal vir ons voorsien. Al kom daar 1000 teen ons en 10000 teen ons, Here, U sal voorsien. Ek wonder wie saam met my in daai ene. Is jy in? Wonder wie sal sy hand opsteek nou en sê, ek is in Dawie. Ek is swak, maar ek is in. Ek vertrou die Here. Ek vertrou die Here. Al is die golwe hoog, al is die storms groot, ek vertrou die Here. Die storm sal weer bedaar. Dit sal weer goed gaan. Ek wil vir jou bid vandag, dat jy nie moedeloos word nie. Ek wil bid dat jy positief sal wees, ten spyte van dit wat om jou gebeur, en die skote wat klap, en alles wat jy sien. Alles wat jy sien is tydelik. Hoor mooi, alles wat jy sien is tydelik. Hierdie alles sal vergaan. Al jou geldjies, al jou beeste, al jou skape, alles sal vergaan. Maar jou gees sal nooit vergaan nie. So waar is jy bekommerd? Al die goeders, of hierdie deel? Die Here sê, bewaar jou hart. Die belangrikste van alles is, bewaar jou hart. Vanmorgen wil ek vir jou bid, dat jou hart bewaar. Dat jy die goeders nie jou kop so maak, dat jy naderhand begin twyfel in God nie. God is nog steeds daar. God is in beheer. Hy hoor Dawid se gebed in die spelonk, in die dieptes van die berge, hoor hy Dawid se gebed. Ek wil vir jou bid. Ek wil bid, dat die Here ons gebed vanmorgen sal hoor, want ek weet, jy gaan saam met my bid. Miskien moet jy net jou hand opsteek. Moenie jou oë toemaak as jy nou in die kar ry nie. Maar as jy vanavond in die bed is, maak my jou oogies toe, bid saam met my, steek jou hand op. As bewys van geloof. Jy hoef ook ook nie te doen nie. Jy weet, baie mense dink dis 'n apostolie ding of is 'n wat ook al. Dis nie 'n ding nie. Dis net, Here, ek gee oor. Here, ek gee oor. Ek steek nou my altoe my hande op, want ek gee oor aan die koning van alle konings. My pa, my vader, my hemelse vader, ek gee oor aan hom, want hy is in beheer. Here, dankie dat ek kan oorgee. Dankie dat ek vir iemand kan bid wat in vrees is, Here. U het ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar U het ons gegee krag, liefde en selfbeheersing. Here, ek wil bid vanmôre dat U ons land genees. Here, al hierdie as en pyn en gemors wat daar is, Here, U kan uit die onmoontlike 'n moontlike maak. Dankie dat ons beste voor lê, Here. Ek wil iemand seën vanmôre. Here, ons sal opstaan. Ons sal die wêreld wys dat God is in beheer. Dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Nou ja, daar het jy dit. Ek het nou klaar vir jou gepreek in hierdie dag. Wees positief, man. Gaan drink 'n lekker koppie koffie. Dis koud. Bel iemand. Bel net sommer iemand vandag wat jy lanklaas mee gepraat het en sê net, weet jy wat, ek wil jou net bemoedig. Die Here het jou baie lief. Die beste is op pad. Jy gaan dit sien, jy gaan dit beleef. Die Here is baie lief vir jou. Tot ziens, tot de volgende keer.